Goeiemôre en welkom by ons weeklikse oordeenking. Soos julle waarskynlik al weet, is hierdie week ons Liggefees en ons staan stil by hierdie gedagte van wat dit beteken dat ons kerk lig uitstraal en hoe hierdie wonderlike Liggefees ook simbolies is van 'n dieper ding, van hoe ons geloof by NG Roslou ook in die wêreld inskyn. En ons doen dit aan die hand van Johannes 1 en vandag kyk ons na hoe hierdie gedeelte ons leer dat Jesus die Vader vir ons kom wys het, uit die volheid van sy oorvloedige genade. Kom ons luister saam na die woord van die enigste en lewende Here, soos dit opgeskrywe staan in Johannes 1 vers 15 tot 18. Johannes getuig oor hom en roep uit, hy is die een van wie ek gesê het, hy wat na my kom, is my voor, omdat hy die eerste was. Uit sy volheid het ons almal genade ontvang, ja, genade op genade. Want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God nog ooit gesien nie, die unieke seun self, God, wat teen die bors van die Vader is, hy het hom bekend kom maak. Tot sover die woord van die enigste en lewende Here. Johannes dui hier aan dat Jesus nie net 'n leermeester of 'n rabbi is nie, maar die volle openbaring van God. Waar die wet kom deur Moses, bring Jesus genade en waarheid. Uit sy volheid kom genade op genade. Hierdie is vir ons moderne mens iets wat moeilik is, want ons is gewoond aan kitsoplossings. Ons sal alles net dood eenvoudig verstaan en vinnig hê. Maar wie Jesus is en wat hy gedoen het, strek eintlik oor duisende jare. Sy verlossingsplan ontvou deur die wet en deur Moses en die profete en uiteindelik kom maak hy homself openbaar. God deur die eeue in sy seun Jesus Christus aan ons bekend. En dan, deur Jesus se kruisdood, sien ons die diepte van God se karakter. Ons sien sy genade en sy waarheid. En die evangelie beteken jy ontvang nie wat jy verdien nie. Verlossing is 'n geskenk, nie 'n salaris nie. Christus is die een wat die eise van die wet wat ons nie aan kon voldoen nie, kom vervul. En sy regverdigheid word aan ons as gelowiges toegereken. Ons ontvang dit deur geloof. Voel jy nie ook daagliks die druk van die wêreld om te presteer nie? Voor 'n toets of 'n sportwedstryd, 'n moeilike presentation by die werk of 'n stresvolle vergadering, of dalk selfs druk op sosiale media. Wanneer jy dit ervaar, sê hardop, Jesus, gee my genade op genade. Hierdie verwyder nie die verantwoordelikheid of die druk nie, maar dit bevry jou om eerlik en vry te leef en om ander te dien sonder vrees, want jou waarde lê by God. As jy niks presteer nie, is jy nie minder geliefd in God se oë nie, en wanneer jy presteer, is jy ook nie meer geliefd nie. Kom ons maak dit prakties. As jy kan, kom maak vanaand 'n draai by ons laaste aand van ons Liggefees. Sit en neem die lig in, en dink daaraan dat Jesus se lig in jou lewe inskyn, sonder dat jy daarvoor hoef te betaal. Daar is nie 'n ingangsfooi vir sekuriteitshek voor hom geplaas nie. En hy skyn tot in die diepste donkerte van jou lewe. Kom ons bid saam. Here, dankie vir genade op genade. Help my om in u vergifnis te leef en dit ook vir ander te vergun. Amen. Dit was dan ons oordeenking vir vandag. Hoopelik sien ons julle dan ook Sondag vir ons erediens en stuur hierdie gerus ook aan vir iemand wat lig in hulle lewe.